Ek het op 'n nuwe costing calculator afgekom wat Vexel 3D Labs gemaak het en dit is fenomenaal. Kom ek wys gou vinnig vir julle wat dit is. So hierso is hy. Ek sal die link in my Linktree insit, dan kan julle hom oopmaak en gaan kyk self. So wat nice is, hierso sit jy die pryse wat jy betaal vir jou filament. So kom as jy R300 betaal vir jou filament. Die ding het 150 gram gevat om te print. Jou printer hardloop op 360 watts. Printing tyd is 15 ure. Sommer net 'n voorbeeld, mense. Okay, so hierso kan jy nou insit hoeveel per uur jou printer moet charge. So jy deel hom in 3000 ure gedeel deur jou kost van jou printer, so R3000 gedeel deur 3000 ure, dit gee vir jou R1 per uur. Net so rolweg, maar kom ons sê dis R20. Risk failure is altyd 'n goeie idee vir 10%. As jy jou printer nou meer fail, dan sit jy hom bietjie meer in. Hier kan jy dit slide soveel sodat jy dit wil doen. Excuse me. Dan sê jy, gaan hy labor nodig het, gaan hy nie labor het nie. As jy labor nodig het, dan sê jy, okay, right, ek het 5 ure se labor, ek charge R150 per uur en dan kos dit uit. Dan sê jy nou, okay, right, jou profit moet 100% wins wees. Dan sit hy alles hier in die scale hier langs en af. So hierso sal ek vir jou sê hy het dan nou R45 se filament gebruik, R360 vir failure rate. Hy sê die krag, die masjien se wear and tear, wat jou labor gaan wees en dan sê hy vir jou, okay, right, hier is die totale prys wat dit jou gekos het om dit te print en dan hier is die totale prys wat jy hom voor moet verkoop. Hy werk alles vir jou uit. Hy sê even vir jou, as jy so kan sien hierso, sê hy vir jou hoeveel rand per kilowatt jy betaal. So as jy in 'n area bly wat R4.50 betaal per unit, sit jy dit daarin en hy werk dit outomaties vir jou hier uit op hierdie prys hierso. Dit is so flippin awesome. Vexel, jy het 'n fenomenale job gedoen. Ek is mal oor dit. Dis 1000 keer beter as myne.